Goeiemôre. Baie welkom by ons oordeenking vanoggend. Ek wil graag vir ons enkele verse uit Romeine 9 vers 27 tot 29 voorhou. En Jesaja roep van Israel dit uit. Al was die Israeliete so baie soos die sand van die see, net die handjie vol wat oorbly sal gered word. Want die Here gaan vir eens en vir altyd hier op aarde die saak afhandel. So het Jesaja trouwens al vroeger gesê, is die Here die Almachtige nie vir ons 'n klompie laat oorbly nie. Soos met Sodom sou dit met ons gegaan het, soos met Gomorra sou ons uitgewis gewees het. 'N Klein oorblyfsel. Dis mos niks vreemds in die woord van die Here nie. Klein stomp van Isaïe wat oorbly. 'N Klein oorblyfsel wat terugkeer sjaar Yashuv. Hoe groot die Here se oordeel ook oor die groot massa ongelowiges sou wees, is daar altyd weer hoop. En hierdie boodskap moet ek en jy vashou. Ons moet nie nou maar saam in die stroom gaan. Ons moet nie maar saam in die stroom ook voortgaan om ongehoorsaam aan die Here te wees nie. Nodig is dit dat mense vandag God se ontfermende liefde teenoor gebroke mense moet verkondig. Ons as mense wat die genade van die Here beleef het, kan nie anders as om hierdie aspek van hoop ook aan ander te verkondig nie. Natuurlik, Paulus is hier besig om die Here se oordeel oor die verbondsvolk wat die Here in ongeloof en ongehoorsaamheid verlaat het te verkondig. Die hele volk so baie en ontelbaar as die sand van die see kwalifiseer net gewoon nie meer om die Here se volk genoem te word nie. Hulle het nou verval onder die oordeel van God. Daar's geen redding meer vir hulle oor, tensy hulle van hulle sondes en ongeloof bekeer nie. Maar dan nog steeds is die Here bereid om te vergewe, om 'n klein oorblyfsel wat in berou en bekering hom of haar tot die Here wen, om weer deel van sy nuwe volk te wees. Dit alles het maar net te doen met die Here se neerbuigende liefde en genade. Daarom praat Jesaja van 'n klein oorblyfsel wat sal terugkeer, Sjaar Yashuv. Selfs al staan die oordeel vas, word 'n klein oorblyfsel gered. En daarom beskryf Paulus dit so treffend, dat as dit nie vir die Here in sy geduld en langmoedigheid was om weer genadig teenoor die gebrokenis van hart te wees nie, dan sou dit met ons almal gegaan het soos met Sodom en Gomorra. Onthou dit. Die Here is 'n ontfermende God wat altyd in sy geduld en langmoedigheid weer genadig is teenoor die gebrokenis van hart. Juist vir mense soos hulle het God in sy geduld en ontferming sy seun Jesus Christus gestuur. Hy die oordeel van God wat vir ons bedoel was op hom geneem, sodat ons vrygespreek kan word van ons sondes. Dat God met my en jou weer so 'n nuwe pad wil begin loop om 'n nuwe volk vir hom voor te berei, dit staan vas en dit word die teken van sy liefde en sy ontferming. Kom ons bid hiervoor. O Here, in 'n gebroke en 'n stikkende wêreld, 'n wêreld wat onder die oordeel staan, dank ons U vir die evangelie van hoop, vir 'n klein gebroke oorblyfsel wat hulle tot U wend. Help ons om deel hiervan te wees. Amen.